Vrienden, goeiemorgen, dit is vrijdag. Vrijdag die 18 juni en ons is bij Koffiekeer 449. Volgende gaan ons uit Habakuk 2 daar van vers 5 tot en met 20 saam lees. So bykie daarover nadink. Dit gaan oor daardie gedeelte wat nadat Habakuk dan nou vir die Heere op een punt gekomen om te sê, Heere, in hierdie onrecht wat ons beleef, in hierdie onrechtvaardigheid wat ons beleef, hierdie ellende wat ons raak sien, gaan ek nou maar op die wachttoring staan en kyk en wacht om te hoor, wat moet ek dan nou die volk sê? En gister het ons daardie gedeelte gelees, hoofstuk 2 vers 2 tot 4, waar die Heere eindelijk dan nou vir Habakuk sê, al wat jy hoef te doen, al wat jy as volk hoef te doen, is om te bly om die regte goed te doen, en om getrouw te bly aan my. Eindelijk daar die twee sake, bly getrouw aan God, en doen dit wat jy weet, die regte ding is om te doen, al is daar soveel ellende rondom jou. En dan nou in hoofstuk 2 vers 5, tot in die einde van vers 20, is daar so amper hierdie vijf uitsprake van ellende wag, want die Heere sê dat mense wat dan nou met een stuk onregsaam leef, kom ons sê maar goddelose mense, hulle daar gaan ook een oordeel oor hulle gevel word, maar op een manier eindelijk om vir my en jou as gelowiges te sê, in tussentijd weet dat daar verlossing kom, weet dat die Heere raak sien, weet dat hy een pad doop, al gebruik hy selfs ook hierdie onregverdige en goddelose mense in die lewe, maar op die ouwe end, al wat ons nog steeds hoef te doen is om getrou te bly en om die regte goed te doen. Nou, ek gaan nou weer so ietsie meer sê, maar kom ons lees hier saam, Habakuk 2 daarvan vers 5, tot en met 20. Die opskrif in ons Bybels is oordeel oor die Galdeërs. Dan sê die Heere, een hooghartige mens wat om deur sy rykdom laat mislei, sal nie in sy doel slaag nie. Al is hy so gulsig soos die doderyk, so onversadigbaar soos die dood, al versamel hy al die nasies rondom hom, al maak hy gevangenis van al die volke, en dis ons nou duidelik, hier verwys God nou na die Galdeërs, wat hy juist so in die vorige hoofstuk gesê het, gebruik om ook dan nou met die volk Israel pad te loop. Vers 6 sê, diezelfde volke sal spotlikies oor hom sing en met minachting na hom verwys. Hierdie volke wat hulle oorwind, hierdie volke wat hulle weggevoer het, hulle sal op die ouwe spotlikies sing en met minachting na hom verwys. Hulle sal sê, ellende wag vir hom wat hom verryk met goed wat nie syne is nie, wat vir hom al meer goed inpalm wat verpand is. Hoe lang sal dit nog voortduur? En kan ek gauw hier onderbreek vers 6 wat sê, ons moet weet, as jy goed by mekaar maak wat nie joune is nie, dan wag ellende vir jou. En dan kan daar die beginsel moest dwars deurtrek op alle vlakke van die lewe natuurlijk, vriende. Dan vers 7 sê, hoe lang sal dit nog voortduur? Die tyd kom vinnig nader dat jy self in die skuld sal wees, dat skuldeisers vir wie jy sidder, skielik voor jou sal staan en jou sal kaal stroop. Jy het baie nasies geplunder, maar nou sal die wat oorgeblei het jou plunder, want jy het baie bloed vergiet, geweld gepleeg in baie lande, teen stede en hulle inwoners. En dan die volgende ellende uitspraak. Ellende wag vir hom wat om ten koste van ander wou verryk en daardoor een ramp oor sy familie gebring het. Hy wat vir hom een hoë nes wou bou, juis om een ramp vry te spring. Met jou geknoei het jy jou familie se onderopgang bewerk. Jy wil baie volke uitroei, maar daarmee het jy einde aan jou eie lewe gemaakt. Selfs die klip in die mure skreeu oor wat jy gedoen het, en die balke skreeu saam. As jy jouself wil verryk ten koste van ander, ellende wag vir jou. Dan vers 12, ellende wag vir hom wat die stad bou met moord, wat die dorp aanlei met onreg. Dit is die Heere die Almachtige wat het beskik het, so dat wat die volke voor gewerk het en vlamme opgegaan het, so dat volke hulle self ter vergeefs afgesloop het. Soos waters die seebodem bedek, so sal die magtige teenwoordigheid van die Heere oral op die aarde geken word. En dan die volgende ellende uitspraak weer. Ellende wag vir hom wat, toe hy vir 'n ander drank gegee het, dit met gif gemeng het en hom dronk gemaak het, om na sy kaal geslagsdele te kan kyk. Jy sal self met skande in plaas van met eer oorlaai word. Jy sal self dronk word en jou ontbloot. Die Heere sal jou die oordeelsbeker wat in sy hand is gee om te drink, en jou eer sal in skande verander word. Jou geweld in die Libanon sal jou self tref, jou mishandeling van die diere op die Libanon sal jou self vernietig. Jy het baie bloed vergiet, jy het geweld gepleeg teen baie lande, teen stede met hulle inwoners. Wat is die nut van die afgod? Dit is maar net iets wat dier een mens gemaakt is, een beeld waarvan net bedrog te wagte kan wees. Wat baarde die maker om op sy maaksel te vertrou, as hy een afgod gemaakt het, wat nie eens kan praat nie? Ellende wag vir hom wat vir die stuk hout sê,
word wakker of verdooi stuk klip sê, staan op. Kan een afgod jou iets leer, al is hy met goud of silver oorgetrek, is daar geen leven in hom nie. En dan sluit hy af met die woorde, die Heere is in sy heilige tempel, almal op aarde moet in sy teenwoordigheid stil wees. Vrienden, dis een prachtige gedeelte waarin een mens eindelijk op een sekere manier een klomp goed kan sê en afleidings maak vir die leven van elke dag. Maar in hierdie context, baie specifiek van toepassing dan nou op die Galdeërs, wat die Heere gebruik het ook as instrument om die volk Israel weer terug te bring na hom toe. Weer op hulle ou pad te sit nabij aan die Heere. En dan moet die mens na hierdie gedeelte kyk en toch vir mekaar sê, ek en jy as gelowiges, ons as kinders van die Heere, beleef heel dikwels een stuk onreg, een stuk onregverdigheid in hierdie lewe, een stuk van die gebrokenheid van hierdie lewe, die ellende wat daarmee saamgaan, en die mens vraag, Heere, hoe moet ons hieroor dink? Ons het ons die vorige paar dae daaroor gepraat. En dan is dit asof God kom en vir Habakuk sê, Habakuk, ek gaan nie noodwendig in een kits antwoord vir jou gee nie, en alles net skielik reg maak nie. Maar in hierdie tyd wat jy en jou die volk Israel, ons as gelowiges moet wacht vir waarmee is God bezig om eindelijk iets van sy groot raadsplan te kan raak sien. In hierdie tyd moet ons doen wat reg is en moet ons getrouw bly aan hom. Dis die twee sake, vriende, waarin ons moet vasthou met ons hele lewe. En dan kom die Here eindelijk in hoofstuk 2 vers 5 tot 20 en hy sê, en onthou vir wat het werd is. Mense wat met een stuk onreg leef, mense wat hulle self wil verryk ten koste van ander, mense wat moord pleeg om hulle self te verryk en hulle betere posisie te plaas, en noem al hierdie goed op die ou end gaan hulle aan die kortste end trek, op die ou end gaan hulle self geoordeel word, met die manier waarop hulle ook teenoor andere mense optree. En dan kan die mens vir jouself sê, en ek sê, Here, maar dis 'n skraal troos, want intussen tyd suffer ons, intussen tyd kry ons swaar, en hoe moet ons dit hanteer? En dan sê die Heere, dan sluit hy af met hierdie prachtige woorde, daar in vers 20 waar hy sê, almal moet in sy teenwoordigheid stil wees. Iewers moet ek en jy as gelowiges leer, om in die eerste plek, vriende, en ek sê dit vir myself, dat meer is vir jou, om in die eerste plek net voor God te leef. Dat niks anders in hierdie lewe saak maak, as die feit dat ek voor sy aangesig, coram Deo, die Latijnse uitdrukking, dat ek voor hom leef nie. Alles anders wat in hierdie lewe gebeur, is eintlik bysake wat bykom. En dan kan 'n mens sê, ja, die goed en die lekker wat 'n mens beleef, is 'n bysake, is 'n bonus. Die sleg wat ons beleef, is eintlik ook nie die groot ding nie, want ons leef voor God, ons leef in sy teenwoordigheid, ons leef in sy stilte. Natuurlik weet ons mos nou, ons gaan nou nog hoofstuk 3 ook lees, waar ons juist sê, ja, maar daai nogtans, jy weet, al gaan dit so sleg, nogtans kan ek in die Here jubel. Maar dit vat niks weg van die feit dat ons in die eerste plek ook ons frustraties, ons belewenis, ons klagtes na die Here toe kan bring en by hom kan kom stil raak oor dit wat ons beleef en ervaar nie. Ek hoop dat hierdie gedeelte vandag vir jou ook help om iewers ter dalk net so klein stukkie perspektief te kry op die situasie van ons, op die prentjie van dit waarmee God met ons besig is. Ons het nie altyd die antwoorde nie, ek weet ek het verlede jaar een preekreeks in Overkruin nog gedoen om te sê, daar is ons hierdie mooie cliché van mense wat sê, ach, daar is een rede vir alles en alles gebeur met een goeie doel. Partykeer wille mense dit hoor en kan jy dit ook op een manier nie net so eenvoudig en enkelvoudig sê nie. Partykeer moet die mens baie dieper grawe en reg met die seer van die lewe worstel. Maar iewerster kom sê Habakuk in Godse woorde vir ons, wees stil voor my, wees stil voor my, vertrou my en doen wat reg is in hierdie lewe. Mag ek en jy dit vandag inderdaad ook gaan reg kry. So te gaan leef met 'n stuk afhanklikheid van God, met getrou bly aan hom, en met net dit doen wat ons weet die Here vir ons gee om te doen wat reg is. Kom ons sit so vriende, dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre ook die woord kan oopmaak, en dat ons kan weet dat, ja, dit is 'n kleinste troos wat ons beleef, dat U sê ook die onregverdige, die goddelose mens sal ook geoordeel word. En dat ons op 'n manier kan sê, Here, ons hou vas in hierdie beloftes, ons hou vas eintlik maar net aan U. Ons wil ons hele lewe in afhanklikheid van U leef. En as ons dan worstel met die lewe en vra oor die lewe en die onregverdigheid en die seer en die stikking van hierdie lewe, Here, dan weet ons kan dit met vrymoedigheid na U toe bring, ons kan met U kom praat
Ons kan ons harte voor U kom leegmaak. En dan kan ons stil raak en weet, U is God. U is die een van wie ons afhankelijk bly. U is die een wat vir ons die lewe gee. U is Here oor ons levens. Vader, as ons vandag gaan leef, wil U gee dat ons dit altyd sal onthou. En dat ons in alles wat ons mag doen, of dink, of sê, dat ons dit so sal doen en dink en sê, dat U verheerlik word in en deur ons levens. Dankie vir U liefde en die genade. Dankie Here dat ons weet, ons is in U hande veilig. Ons bid dit in U naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n lekker Vrydag. Ons gesels môreoggend verder. En ek wil vra, lees maar die hele hoofstuk 3 deur. Ek vermoed ons gaan dalk met hoofstuk 3 kan klaarmaak môre. As ek so my beplanning dit reg voorberei het. Maar dalk gaan ons nog maandagoggend gou ook 'n laaste woord daaroor sê. Intussen geniet daai beker koffie en mooi loop. Ons praat môreoggend weer.